Goeiemôre, good morning. Vandag is die 9de Oktober en dit is Wêreldposdag, julle. Interessant genoeg het Suid-Afrika se eerste amptelike poskantoor reeds in 1792 in die Kasteel die Goeie Hoop geopen. Dit maak dit die oudste instelling in Suid-Afrika. Wow, hoe amazing is dit? 1792. 1792. Kan jy nou meer? Wel, ek gaan vir jou 'n brief skryf dat jy vandag se episode gaan geniet. Ons kondig die wenner aan van ons kykersprys vir op dieselfde bladsy moontlik gemaak deur ons vriende by Graffiti Boeke. Ons gesels met die jongster van die nuwe Afrikaanse riller Hen. Arnold gesels met die Springbok Steven Kitshoff. Jonathan Rocksmith kom gesels oor sy rol in Chicago and all that jazz. En Zoe is hier om haar splinternuwe musiekvideo eksklusief met ons te deel hier by Goeiemôre, good morning. Baie opwinding, maar vir eers is dit tyd vir net so baie opwinding. Is dit amper meer opwinding? Ja, ek dink so. Ja, is lekker. Ek voel nogal reg sterk oor die volgende storie. Ons oggendpraatjie is Ja, have you ever been pranked before? Ja, Have you? Ja. maar ek is gewoonlik ook die persoon wat prank. Is jy 'n poetsbakker? Ja. Okay, Pieter? Ja, nee, ek is al uitgevang. Persoonlik hier en daar, ook onder andere deur die koning van poetsbakkers. En, Leon? ja, Rarig. Yep. Okay, but that's something to be proud of. Hy is 'n professionele poetsbakker. In elk geval, I hate a prank. I'll put it on record. I absolutely hate it. I don't like the humor. I don't like we being know. pranked. I don't like playing pranks. Pranksters beware. Moenie sê ek het hulle nie gewaarsku nie. A French social media influencer has been sentenced to prison for a series of terrifying prank videos involving fake syringe attacks in Paris. 27-year-old Amin Mojito, whose real name is Ilan M., became an online sensation after posting clips of himself pretending to inject strangers with syringes on the streets of Paris. The so-called pranks took place during a time of heightened public fear over real syringe attacks. He was charged with violence with a weapon not resulting in work incapacity, and in court, Ilan said he never meant to harm anyone, claiming he copied similar videos from Spain and Portugal to gain online fame. But prosecutors told the court that several of his victims were left deeply traumatized, some so severely that they needed hospital treatment for psychological distress. Although the syringe caps were never removed, authorities said that the influencer's videos spread unnecessary panic and could even encourage real attacks. One victim described the experience as a nightmare, believing they had been infected with some kind of a virus. Now, despite pleas for leniency from his lawyer, the judge ruled that Mojito's actions fueled a climate of fear. He was sentenced to 12 months in prison, with 6 months to be served in custody and the remainder suspended. Ek dink nie dis vir my bietjie erg. Ja. So 'n soort poets. Ek dink nie dit is reg nie. I just think, imagine, iemand kom na jou toe met 'n naald en hardloop weg en doen dit nou vir clout of likes of sulke goed. Dit is regtig net, jy kan jouself so opwerk om te dink, met wat is ek nou ingespuit? Was it drugs? Is it a virus? Is it something? I just don't think it's funny. I don't think it's funny, and I think that the punishment is definitely befitting of the crime. I think nou moet mense wat sulke goed doen, wat nie regtig snaaks is nie, that's actually like making people fearful of just walking down the street in France or Spain or Portugal or wherever it may be. You are responsible for making that person feel that way. So, vat hom tronk toe. Ja, Sy. altyd 'n duidelike streep om te trek. Dit is nou presies dit. There is a line that you shouldn't cross, whether you think something is funny and having someone have a result in pain and suffering as a result of something you thought was going to get you more likes and followers. I think it's really just disgusting behavior. Ja. Nee, dis wat ek sê. Ek dink en ek hoor wat jy ook sê, ons weet nou al teen die tyd dat Ras nie 'n aanhanger van poets is nie. Dis hoekom ons daar maar liewer nie skrik maak of so iets nie. Niks is vir my snaaks nie. Nothing is funny. Ja, Veral nie wanneer kom. Okay, maar gepraat van niks wat vir jou snaaks is nie. Het jy nou al in die bed gelê as jy nou moeg is? Ja. Jy kan nie lekker aan die slaap kom nie en dan hoor jy net die hele tyd. Dit is briljant. Doe dit weer. Huh? Maak jy weer geluid?
That is the most Muskiet. realistic mosquito sound I've ever heard a human So being vroeg in die make. oggend, né? Ja, kyk hier, Pieter slaap in die nag. Daar sê julle, dan wonder jy ook, wat is die doel van hierdie muskiet? Jy al daaraan gedink? Nee, Nog nie nie. rarig nie. Nee. Maar daar is 'n doel vir hulle. Otherwise, we would have gotten rid of them in some sense. Luister gou hier in Brasilië, pas die wêreld se grootste muskietfabriek in Campinas, São Paulo geopen. Dit gaan oor die musiek in my ore vanmôre ouens, né? Muskiet. Musiekfabriek. Hoor net gou hierdie. Ja, maar dit gaan omtrent soos musiek klink daar binne. Het jy 'n idee as jy 190 miljoen muskiete per week kan produseer, hoe klink dit daar? Hoekom vra jy? Wel, dit is gedoen om te help in die stryd teen die dengue koors. Hier word Aedes aegypti muskiete doelbewus met die Wolbachia bakterie besmet. Wat keer dat hulle die dengue virus kan oordra. Die bakteria word ook aan hulle nageslag oorgedra wat die verspreiding van die siekte verder beperk. Die projek kom nadat Brasilië in 2024 sy ergste dengue uitbreking nog beleef het wat meer as 90% van wêreldwye infeksies verteenwoordig het. Met hierdie reuse aanleg hoop die land om die siekte nou op ongekende skaal te beheer. So, Muskiet. in Brasilië van alle plekke. Ja. Ja, en weet jy wat, soms is dit maar net die slimste mense wat hierdie tipe goed kan uitfigure, né? Dat okay, kom ons gebruik die muskiete. Kom ons let's reproduce Ja. millions of mosquitoes just to see if we can combat another disease using an insect that transmits a very deadly other disease. Daar het duidelik nog nie 'n muskiet gehad wat hom pla in die Afrika lug. Want 'n muskiet kan nogal 'n sterende storie wees. Dis dat julle wou vra, pla die muskiete julle gewoonlik? Want Ja. hulle los vir my ook nie uit nie. Ja, dit is nou beter, want nou het ek 'n man en 2 kinders, so hulle los my uit en dan is die kinders net besig. So, Chris het sulke groot bommels op hom, maar vir my los hulle nou uit. Toe ek klein was, het hulle my gechow. Ja. Ouens, het julle 'n idee hoe lekker sal dit wees of hoe onlekker sal dit wees om deur 'n toer te gaan by daardie muskietfabriek met 190 miljoen singende muskiete. Ja, hierdie is ons musiekfabriek. Musiekfabriek. Net nadat jy so mooi gebruik het dat ek slaap in die nag toe, gaan my oë hieroor. Ek wil net musiek en dan is dit muskiet. Muskiet. Maar wat dink jy voer hulle die muskiete? Ja, ek weet nie. Bloed. Want dit is natuurlik, that's what, isn't their staple diet? I mean, I'm not a mosquito expert, but I would assume, I'm not like Pieter Singh. Pira, jy het bietjie laat ingeklok vanoggend, jy staan vir 'n halfuur. Maar blijkbaar is dit net die vroulike muskiete wat die bloed suig. But like, what are they eating? Jy Geen gaan my idee vas. Ek het nie eers biologie op skool gehad nie. Kan ons navorsingsspan asseblief vir ons 'n Yes. bietjie indelf daarop, dat ons net kan kyk waar op leef hierdie muskiete. Daar kan ons voor die einde van die show net sê, hier is wat ons uitgevind het vanoggend op Goeiemôre, Good Morning. Waar jy altyd iets uitvind, ja, nê. Beslis. Beslis. Maar goed, dit is ook tyd om die wenner aan te kondig van ons op dieselfde bladsy kykersprys, moontlik gemaak deur ons vriende van Graffiti Boeke. So baie geluk aan Christel Botha van Bloemfontein. Kom julle klap hande asseblief. Jy is dan hierdie week die wenner van daai heerlike boekprys. Hy staan. Intussen kan jy ingeskakel bly, want net hierna kuier ons weer verder, net hier by Goeiemôre, Good Morning. Hallo my skat. Dog ek kom kyk hoe lyk die nuwe plek. Ai, ou mens sit so lank. Ek maak gou vir ons tee. Waar? By Lottersbaan glo ons dat almal verdien om tuis in hul huis te voel. Met 15 winkels landwyd bied ons 'n wye verskeidenheid kwaliteit dennehout meubels. En ons reeks rouhout meubels laat jou toe om jou eie stempel af te druk. Die tee is reg, liewe Denne. Lottersbaan, ons is denners goed. Investing in anything worthwhile takes dedication. It takes patience. It takes discipline. And it takes time. At Everest Wealth, we understand that there are things you would rather spend your time doing. Everest Wealth. While you do life, we take care of business.
Met meer as 100 takke landwyd bied P&A alles wat jy nodig het om jou kreatiwiteit uit te leef. Van potlode, verwe, kunstenaarskwaste, palette, paletmesse en selfs skilderdoeke. So wanneer die inspirasie jou lei, bied ons kwaliteitprodukte teen 'n bekostigbare prys om 'n meesterstuk te verseker. P&A kleur jou wêreld. We're gonna be alright. Go higher, lift me higher, lift me higher. We're gonna be alright. Lift me higher, let's go higher, let's go higher. We're gonna be alright. Bye ma, bye pa. Wat? Jy gaan nie so uit die huis uit nie. Gaan trek vir jou ordentlik aan. Soek na my vellies, ek wil dans op 'n Saterdag aan. Ek soek Dit lyk beter. Sorg dat jy voor 10 by die huis is. Valley Boutique, trek iets ordentlik aan. Op pad deur Suid-Afrika, Sleepover Motels is reg waar jy ons nodig het. Van Johannesburg tot Limpopo en selfs langs die Mpumalanga internasionale lughawe. Ons bied bekostigbare gerieflike kamers met gratis Wi-Fi, veilige parkering en alles wat jy nodig het vir 'n sorgvrye oornagstop. Slaap rustig en reis slim. Sleepover, jou tuiste langs die pad. Ons nog soveel om na uit te sien in vandag se program. Is dit nou vanoggend of vanmiddag? Ouens, luister. Ek wil net sê hartlike goeiemôre, is 'n lekker middag hier vanaand. Arnold gesels later met die Springbok Steven Kirchhoff. Ons gaan na teater toe met Chicago en Zoe is ook later hier met haar splinternuwe musiekvideo. Kyk, ek is altyd so voorberei. En die oomblik as die dinge rol en ek sit hier veral tussen julle twee dames, dan dink ek, Pieter, ek wil net sê, weer eens op die rekord, ons is baie lief vir jou. baie dankie en ek vir julle. Dankie. Luister, interessant genoeg, ons het uitgevind hoe werk 'n muskiet se dieet. Ja, Ja. dit doen. Pieter, gaan jy ons dat doen? Hy leef nie net van vel en been nie. Dis blykbaar die vroulike of die vroulike muskiet Ja. Ja, wat vertel ons, bloeddorstig luister. is. Ja. En dan die ander leef net op plante. Sappies en so. Ons gaan eintlik nektar. hierna met Dr. Ashley Burke praat oor muskiete en dalk sal sy ook vir ons iets interessant kan sê. Nou daar het jy dit, maar jy het nou 'n sterk gevoel oor die storie wat jy gedeel het, Raas. Ek voel ook sterk oor die volgende storie, so ek wil nou 'n goue kat tussen die duwe ingooi vanoggend. Praat van drama by Goeiemôre, Good Morning. Watter generasie dink julle ervaar die meeste druk vandag, net vinnig? Ek sal sê dalk die Gen Z's. Ek sal sê omdat hulle they're like finding their feet and they're young and they're trying to find their place in the world, I would say. Pieter? Ja, ek dink ook nogal. Ek weet nie of hulle dieselfde rigting voorbeeld en so gekry het soos wat die vorige generasie. Dis mos Elsa se generasie daar. Wel, 'n onlangse verslag rakende werkers se gesondheid en stresvlakke deur die versekeringsmaatskappy Aflac toon dat ongeveer 66% van die sogenaamde millennials matige tot ernstige vlakke van uitbranding ervaar. Meer as enige ander generasie. Die sogenaamde Gen X volg met 60%, die sogenaamde Gen Z met 56% en die sogenaamde baby boomers ervaar, ekskuus, nou het ek my plek daar verloor, sodat ons net gou daarby uitkom, ervaar die minste probleme met 39%. So, millennials gebore tussen 1981 en 1996 worstel om die balans tussen werk en gesinslewe te vind, dikwels sonder genoegsame ondersteuning.
Baie van hulle is deel van die sogenaamde sandwich-generasie, wat verantwoordelik is vir beide kinders en verouderde ouers. Meer as 60% van die groep is in gevaar wat uitbranding betref. En die verslag wys dat millennials se unieke druk en loopbaanverwagtinge, soos hoë werkverwagtinge, konstante aanlyn verbondenheid en 'n mededingende arbeidsmark, hulle besonder kwesbaar maak. Die sielkundige las van versorging het nie net 'n invloed tuis nie, maar beïnvloed ook produktiwiteit, teenwoordigheid en algemene welstand by die werk. Om uitbranding te bekamp, beveel die AFLAC-verslag aan dat werkgewers buigsame werkopsies soos hibriede modelle of aanlyn modelle aanmoedig, meer verlof bied en omvattende gesondheids- en welstandsprogramme beskikbaar stel. Hierdie is nie vir my vreemd nie. Ek sou dadelik raai dit is die millennials. Want ek dink as 'n mens gaan kyk, daar's verskeie faktore wat 'n mens in ag kan neem en daai maak vir my heeltemal sin. Jy weet, na aanduiding van vir wie almal versorg moet word of vir wie daar almal versorg moet word. Ja. So, wat dink julle van hierdie navorsing? Interessante navorsing. It is. I found it also quite interesting that the baby boomers were the least kind of burnt out and stressed because they had so many, I don't want to say advantages, but there were so many things that they could do that people that are now from our generations can't do. You could own a home. You could have 3 children. You could you could have one parent staying at home and the other one working. And so it's almost like the pressures when they were starting their adult life were not as hectic as what the millennials have to face. Wel, julle het nou gesê Gen Z is my generasie. Ek dink ons kan baie by hulle leer. Aanvanklik het ek die generasiegroep baie eienaardig gevind. Jy weet, na aanleiding van hoe hulle dinge benader, maar ek dink 'n mens kan werklik leer want hulle het die vermoë om beter af te skakel, dink ek ook. En ek dink hulle is beter met grense om uitbranding te voorkom. So Gen Z, dink ons kan by julle leer. Yeah, I think so as well, but I think are they so good with their boundaries because they've just kind of accepted, listen, I'm never going to own a house. And it's not because I have Avo toast every day or a cappuccino every day, waar jy bietjie moet afskaal en daai tipe goed. Ek dink hulle is so like they know exactly what they want. Quite a few of them don't want to have children. They don't want to have the traditional white picket fence and all of that kind of thing. So I think they are like, I'm going to live my life on my own terms and I'm not going to make any excuses for that. And if that comes down to me putting my foot down with regards to work and with regards to responsibilities of selfs, sosiale planne, ek wil nie gaan nie, ek gaan nie gaan nie. Ja. En ek dink hulle die ander ding wat vir my nogal uitstaan is die feit dat ek dink daar sit 'n bietjie meer van 'n balans en hulle leef meer in die oomblik, dink ek. So dit is interessant altyd om na hierdie soort navorsing te kyk. Ek weet in 'n stadium is daar ook gesê dat die millennials selfsugtig is omdat sommige van die millennials ook nie kinders wil hê nie, maar eerder byvoorbeeld wil reis. So almal het baie te sê oor mekaar, die verskillende groepe. Ek wil net weet, wat is hierdie sandwich generasie? Waar pas hy in? Dit is nou diegene wat moet sorg vir hulle kinders en dan ook vir die ouers. Sandwich. So die So dit is 'n sandwich tussen. Ja. Okay, jy sien ek moet sê hierdie was my baie insiggewend, baie mooi. Kan ons asseblief meer sulke topics ook aanvang, dan kan ek ook agterkom in watse generation ek nou is. Ek maar watter generasie is jy? Ek weet wetenskaplik. Gen X. Ja, kyk, ek is in 1970s. Wat is dit? Ek weet nie, spreek oud. Peter gaan nog hier wees na die break. Stay tuned because I am going to be speaking to Dr. Ashley Burke from the University of Pretoria's Institute for Sustainable Malaria Control about mosquitoes. Celebrate you at the Clicks Beauty Fair. Save 30% on Justine tissue oil products or fragrances. Buy any 3 Johnson's facial skincare products, cheapest one free. Get any 3 Cantu hair care products, cheapest one free. And buy Garnier Nutrice hair color products, 2 for 232 Rand. Clicks, feel good, pay less.
Sukkel jy met vet? Tenace het nou 4 nuwe tuisverslankingspakke. Is jou middellyf groter as 103 cm? Jou appellyf is 'n Tenace top. Raak ontslaaf van selluliet, breë heupe en groot boude. Jou peerlyfie is 'n Tenace bottom. Jy is vet van kop tot toon. Jy is 'n Tenace all over. Ly jy aan stresvet? Jy het Tenace se stresvet nodig. Tenace werk regtig. SMS jou naam na 44021. Een aand, 3 digters, 1 verhoog. Theatre of Marcellus bied aan Klein Groen Blom saam met Herman Kleinhans. Gian Groen en Jan Blom. 31 Oktober by Empress Palace. Kaartjies beskikbaar by Ticketpro. AC/DC Express. Everything electrical. Welcome back to Goeiemorgen. Good morning. This week, the Free State Department of Health has urged residents experiencing malaria symptoms to seek medical attention following confirmed cases in the Gariep district. I'm joined now by Dr. Ashley Burke, a medical entomologist at the University of Pretoria's Institute for Sustainable Malaria Control, to understand their role in preventing the spread of this disease. Dr. Burke, welcome to Goeiemorgen. Good morning. Thank you very much for having me. Can you tell us more about the centre's role in combating or trying to curb the spread of malaria? Yeah, so at the UPISMC, which is our institute, we work on 3 basic pillars. So for malaria transmission to happen, you need 3 things to happen. You need a human host, you need the presence of a mosquito, and you need the Plasmodium parasite. So we have researchers that focus on each of those 3 clusters, and we work together to understand the disease and how we can better control it in a sustainable way. How does cross-border collaboration actually help in these instances? For example, the organization in Mozambique, surely that kind of helps when you're working across the 2 countries to look at how the disease can be curbed. Yeah, absolutely. Cross-border movement of people, it's a big driver of malaria transmission. We have a lot of imported cases coming into South Africa from Mozambique. So we work very closely with our country neighbors. We have an organization which is called Elimination 8, which is us along with our country neighbors who are all affected by malaria. And we share data, we work together to try and curb the disease transmission. What are some of the challenges posed by imported malaria cases? It's just very simply the fact that a mosquito knows no border, and there's a lot of movement of people. There's a lot of migrant workers, people moving in and out of across borders. So they may be moving into highly endemic areas such as Mozambique, coming back into South Africa, and then bringing those malaria parasites back with them. How does community education help in curbing the spread of malaria? No, it plays a huge role. And it's about educating people about the symptoms of malaria, so they know that if they are picking up these early signs and symptoms, which is the fever, headaches, flu-like symptoms, they know to go and report and seek medical attention as soon as possible, and that is a huge a positive towards treating the malaria early before it becomes severe. Dr. Ashley, what are some of the mosquito control strategies that are being implemented also to help? So we rely mainly on the use of indoor residual spraying. So that's where we have spray teams, and our spray season has actually just started as we're going into our malaria season. So the spray teams will spray insecticides on the insides of people's homes, on the walls, and that helps where the mosquitoes typically rest. They will rest on the wall and they'll pick up those insecticides, and then that kills the mosquito. And then along with a lot of education about protecting yourself, wearing long clothes, using repellents, that sort of thing as well.
There is a new research facility as well. Can you tell us more about that? I don't have the information on the new facility, unfortunately. Right. Yeah. And then a lot of people will ask, why do we still need mosquitoes if they just carry disease? But they also have, obviously, within the ecosystem and within, I guess, just like day-to-day life, they do have a role. No, absolutely. So the reason that we breed mosquitoes as well. We have a big insectary, so that's part of my daily task is to go and feed my mosquitoes and look after them. We need the mosquitoes in order to research them and to study them, study their behavior, their responses to the insecticides that we're using. So it's all going towards research. And of course, in nature, they absolutely have a role. They're part of an ecosystem. Mosquito larvae that are in water bodies, they're food for a lot of things, a lot of fish, other insects, and they also contribute to nutrient cycling in the water as well. So they have a role, and it's only a very small percentage of mosquito species that are actually of public health importance. Right. I don't know if you saw earlier, but we were speaking about mosquitoes and a study that's being done in Brazil to use them to combat dengue fever. And we were wondering, what do mosquitoes get fed? Because I love that. I go in every day, I go and feed my mosquitoes. I was like, oh, just stand there with your arms and go, here you go. Are you hungry? Have some blood. Yeah. No, so there's 2 life stages. A terrestrial life stage, so the adult mosquito. So those ones will have blood, and they also have sugar water. So we take actual sugar, we mix it with water, we soak cotton wool, and we present that to the mosquito. So they will drink that. Both the males and the females drink the sugar water for energy to fly. The females need blood to produce their eggs. And in the larvae, we actually grind up, this is very sophisticated, Beano biscuits, dog biscuits, and yeast. We combine those 2, and then we sprinkle that on the water, and the larvae will eat that. Wow. Yeah. Entomology is such a unique field of study. What makes it so exciting for you? I didn't anticipate getting into entomology. I started my degree in zoology, and then there was this course at the end of the degree on entomology and the interactions of insects and people and insects and plants. And from those lectures, I was just hooked. It was so fascinating that such tiny creatures have such big impact. And even more so for mosquitoes, the human public health impact is huge for me. And I love that our work contributes to quite literally saving lives, and that's the driver for me. You mentioned public health, and there's obviously quite a few things that you as entomologists would like people to know about mosquitoes and about just the various insects. What are some things and myths that you wish you could just go and tell every person, no, that's not true? My favorite one is, have you seen those huge, big flying sort of orange-brown things flying around your house? A lot of people will point at those, and it's massive. It's like this big. They'll say, oh, it's a male mosquito, which it's not. It's not. Male mosquitoes are tiny. They're even smaller than the female. So that's one of the things. Also, and something you mentioned earlier, only the females bite, which is great. So the male mosquitoes are not involved in disease transmission or biting at all. So that's really great. And then just if people would know how to better control mosquitoes in their own homes, like that's a big one as well to avoid bites. Next time when a mosquito bites me or I see a mosquito, I'm going to, are you a male or are you a female? Please tell me so that I know you're not going to bite me. Thank you so much, Dr. Burke. It's been so lovely having you on the show. It's a pleasure. Daar het jy dit. Ons weet nou presies wat aangaan met die muskiete. Stay tuned, because right after this we're going to be speaking to one of the stars of the new South African horror film called Hen. Jonathan Rocksmith from the musical hit show Chicago on Now at Monte Casino will also be on later in the show. So make sure you don't go anywhere. You are watching Goeiemorgen, Good Morning.
For almost a century, Stiebel Ultron has been the leading brand in electrical water heating. Engineered in Germany, our hot water heat pump is 80% more energy efficient than conventional geysers, using only 500 watts to heat 300 liters to up to 65 degrees Celsius. It can be connected to your solar PV system to save even more energy. Contact Stiebel Ultron today to discuss your needs, and our certified partners will guide you through installation, handover, and maintenance. Stiebel Ultron, comfort through technology. Is it secure? Yeah, it's secure. Are you sure? Trust me, my guy. Okay, let's go. Don't let your investment slip through your fingers. Invest with a partner you can trust. Everest Wealth, the power of consistency. At ProCare, we bring compassionate care right to your home. With tailor-made care packages ranging from 8, 12, 24 hours to full live-in services, we ensure that your comfort, dignity and well-being are always our priority. Whether you need short-term assistance or round-the-clock support, trust ProCare for reliable professional care that fits your individual needs perfectly. ProCare, where care feels like home. Goeieste, dit is intens. Ons het sopas gekyk na die lokprent vir Hen, 'n splinternuwe gruwelrolprent wat vanaf die 10de Oktober in teaters te sien is. Ek gesels nou met die jong akteur wie die rol van Lukas vertolk, Davian van der Westhuizen en sy ma Loriaan. So goeiemôre, good morning aan albei van julle. Goeiemôre. Hallo Tannie. Nou goed, het is heerlik om julle so saam met ons te hê. Ek moet sê, ek is sommer bang nadat ek daai gekyk het. So, miskien kan ons dalk begin met waaroor presies Hen gaan. Ons weet nou al, dit is 'n gruwelrolprent, maar waaroor gaan die storie? Okay, so Tannie, dit gaan oor 'n familie. Dit gaan oor 'n vrou en 'n man, die man se naam is David. En hy kom op hierdie soos erg toneel af. En hy sien 'n boks en daar's 'n kind in die boks. En hy vat nou die kind dan huis toe. En dan gebeur daar soos baie dinge. Sjoe, Davian, hierdie tannie moet vir jou sê, ek is sommer trots op jou, want ek kan sommer sien, jy is baie talentvol. Jy vertolk ook die rol van Lukas, en hy is so 'n bietjie van 'n geheimsinnige en effe grillerige karakter. So hoe het dit gevoel om hierdie karakter te vertolk? Dit het baie lekker gevoel om Lukas te vertolk. Ek kon regtig my karakter soos embrace het. Ek kon regtig myself soos inleef in Lukas en ek kon sy omstandighede voel. En dit was net so lekker intens en ook, dan weet, lekker. Wel, dis altyd goed om te hoor. Loriaan, hoe het jy dit beleef? Want ek bedoel, as ouer moet dit tog sekerlik 'n proses wees, né? Ja, dit was nou nogal vir ons, ons moes daaroor dink, en natuurlik, ons bid maar oor elke saak ook, voor ons vir enige projek ja sê.
Ek moet sê Chanel van Nagvlugfilms was baie eerlik met ons oor wat die film behels. En dit het die keuse vir ons makliker gemaak. En maar ja, ons is glad nie spyt daaroor nie. Dit was 'n lieflike ervaring. En Daven het dit vreeslik geniet. En natuurlik die keuse rondom dit is ook om 'n verskeidenheid van rolle te kan speel. So ja, ons bespreek dit altyd saam ook en dit is nie net 'n keuse wat ek maak of wat sy pa maak nie. Ons bespreek dit met Daven en dan natuurlik moet hy ook kans sien daarvoor. Ja. En ek dink dis wonderlik as ouers, jy weet, hulle kinders so ondersteun. Nou, die film bly vir die eerste 18 minute of is vir die eerste 18 minute choopstil met geen woorde nie, net beelde wat hierdie storie vertel. Ek dink ons het nogal redelik daai idee ook gekry toe ons na die lokprent gekyk het. Maar Daven, hoe het jy te werk gegaan om nog steeds jou rol sonder enige woorde te vertolk? Dit was nogal maklik want daar was nie baie dialoog nie, maar mens moes regtig gefokus wees in daai oomblik want ek moes ook regtig ook soos sonder dialoog gaan. So dit was baie ook intens die film, maar dit was lekker, dit was nogal maklik, dit was glad nie moeilik nie, het was net rustig en lekker. Ek dink Nico het baie gehelp daar om vir hom daarom te verduidelik wat die emosie is wat hulle wil sien. Ja. En dit het hom baie gehelp. So as jy begrip het vir wat dit is, die eindproduk wat hulle wil sien, en dit het hom natuurlik baie gehelp om te verstaan wat dit is wat hulle van hom verwag. En dis natuurlik die skrywer en regisseur waarna jy nou verwys en dis presies waarby ek wou uitkom. Ek dink dis een ding om nie daai woorde te hê wat 'n mens moet leer of memoriseer nie, maar ek kan dink dit verg amper meer energie om dan net met emosie so 'n rol te vertolk. Daven, ek wil graag vir jou vra, is dit waar dat die tonele waarin jy stof op jou gesigte het eintlik groen grimering was? Ja, Tannie, ja. So, omdat dit 'n swart en wit film is, lyk groen net asof dit soos vuil is of dit bloed is. En partykeer sal hulle ook, as hulle nie groen gebruik het nie, ons het nou groen gebruik in, maar as hulle nou nie groen gebruik nie, sal hulle nou soos chocolate gebruik, dat dit lyk soos bloed. So ja, ons het. Ja, wys jy net, hulle kan baie kreatief raak met sulke dinge. Die stel was ook op 'n plaas buite Nieuwoudtville. Ek wil so graag hierdie vraag vra. Dis 'n uurse reis sonder water, krag of selfoonsein. Wat het jy gedoen om te ontspan of om die tyd verby te kry wanneer jy nie besig was nie? Tannie, as ek nie besig was nie, het ek dalk ook partykeer skoolwerk gedoen en huiswerk. Of partykeer het ek maar net so geloop, ek het saam met Nico op sy foon gespeel of iets. Ek het saam met Tannie Amalia en oom Stian en sommer met almal net gaan gesels en ja, maar net gerus. Baby, en ek dink jy het dinge baie interessant gehou op daai stel. Net laastens, hoe was dit vir jou om saam met daai akteurs, legendariese akteurs eintlik of ikoniese akteurs te werk? Tannie, dit was so cool en ongelooflik om saam met oom Stian, Tannie Amalia, almal te werk. Dit was eintlik ook baie lekker om saam met almal te werk, die make-up, die crew, maar saam met almal. En daai akteurs, hulle was net so cool, so awesome, Tannie. Nou goed, hierdie Tannie, soos ek sê, is baie trots op jou. Dankie dat jy vanoggend met ons gesels het. Onthou, Hen is vanaf môre in teaters, so maak seker jy kry solank jou kaartjies, sodat jy dit nie misloop nie. Bly ingeskakel, want net hierna kuier ons verder. At ProCare, we bring compassionate care right to your home. With tailor-made care packages ranging from 8, 12, 24 hours to full live-in services, we ensure that your comfort, dignity and well-being are always our priority.
Whether you need short-term assistance or round-the-clock support, trust ProCare for reliable professional care that fits your individual needs perfectly. ProCare, where care feels like home. Oh, Jan, the power's out, but this has got me fully charged. Papa, what are you doing? Those are solar panels. Switching to solar can feel overwhelming. Voltex makes it simple, with a wide range of renewable energy solutions that will suit any household. I got power! I'll take your power! Voltex, your electrical connection. So the missus told me to get my ducks in a row and start doing some work around the house. So I'm here at my local paint trade. Hey Tiny, how's the kids? I'm a busy man. Luckily, they have everything I need under one roof. I wasn't born yesterday. I know quality. That's why I choose their ProMac range. It's a quality paint because their paint spreads further. So get yourself over to Paint Trade Boots. They turn painting projects into child's play. What seems to be the problem? Where do I even start? Here we go. It's all my fault again. Well, whose fault is it then? Am I supposed to do anything with you nagging in my ears the whole time? Or maybe someone doesn't have the right tools to do the job. There's nothing wrong with my tools. Right, banging away all weekend. He couldn't even get it up. Have you considered getting a third party involved? Sometimes you need to call the professionals. From kitchens, closets, to bars and bathrooms. Don't try and do it yourself. Universal Kitchens and Granite will help you get it up. Mint Hotel 84 on Catherine offers affordable luxury in the heart of Sandton. Enjoy Instagram-worthy casual dining and resort-style amenities for when you need to let your hair down and simply relax. Luxury comes standard as all our rooms are Wi-Fi and Netflix ready. The Mint Collection suites are uniquely themed and exceptional, adventurous and exciting. Mint Hotels, it's meant to be. Ek is Arnold Gertz en jy kyk na Goeiemôre, Good Morning. Vandag het ek die voorreg om met een van die mees ongelooflike bokke van alle tye te gesels, wie se loopbaan ongelukkig kort geknip is na hy 'n ernstige nekbesering opgedoen het. Die Springbok is natuurlik niemand anders as tweemaal wêreldbeker wenner Steven Kitshoff nie. Môre Steven. En kom ek sê sommer van die begin af, jy hoef nie vir my oom te sê soos die siekie vir Elsa gesê het nie. Ons is alraai daarmee. Thanks man. Baie lekker om jou hier te hê, ouma. Ja, baie lekker om hier te wees. Baie dankie. Groot plesier. Ek wil jou eerstens vra, hoe gaan dit met die nek? Wat's aan die gang? Ja, ek het my goeie dae en ek het my slegte dae, maar ja, ongelukkig soos dinge maar gebeur. Ek moet weer ingaan vir 'n klein operasie, so middel November. Skroewe het of nie lekker saamgewerk nie, maar vat hom maar weer op die ken en dan begin ons van voor af. So as iemand vir jou sê daar's 'n skroef los, dan bedoel hulle dit. Dan bedoel hulle dit keer. Kom ons gaan net terug en ek wil by hierdie ding verbykom dat ons lekker kan gesels. Is daar 'n deel van jou wat jammer is dat jy nie 'n kans gehad het om 'n laaste wedstryd te kon speel in die boktry en te kon sê totsiens vir almal nie? Ja, nee, definitief. Ek mis die game verskriklik. Ek moet sê die feit dat die Wêreldbeker eindstryd my laaste game vir die Bokke was of die cherry op die koek geweest, maar ek doen mis die game verskriklik baie. Ek mis die spanomgewing, raket self en al die lekker dinge wat rondom het gaan, maar ek doen mis nie 'n Dinsdagoggend skram sessie teen my chommies of 'n Sondagoggend waar my lyf seer is. So ja, ek spandeer nog baie tyd met die ouens want ek doen 'n bietjie werk vir SuperSport en ek sien hulle gereeld, maar jy mis die game. Ek wou jou daaroor vra, hoe werk die televisie ding vir jou uit? Hoe voel dit om daai stappie te moet maak? Nee, echt lekker. En ek het nog altyd gedink ek is regtig goed daarin om te praat oor rugby, so nou kry ek 'n geleentheid om dit op TV te doen. So nee, ek geniet die SuperSport ding baie. Ek dink ek kan myself sien in daai spasie en
hopelik 'n paar jaar daar operate en bietjie gesels oor games en my analise gee op wat gebeur met die spanne. Nie altyd so 'n maklike jobbie soos wat mense altyd dink dit is nie, né? Nee, ek dink as jy jou huiswerk reg doen en jou beplanning is reg, gaan raak dit 'n bietjie makliker, maar ek bedoel dit raak maar lekker intens so as dinge nie goed gaan nie, dan moet jy sê kan sê. Jy het gepraat oor die laaste Wêreldbeker 2 jaar terug en in voorbereiding vir my onderhoud met jou het ek Chasing the Sun 2 gaan kyk en ek het net gisteraand weer gesien, net voor die kwart eindstryd, het Rassie hierdie massiewe luidspreker gehad wat hy oral saamgetrek het en jy het na die Franse volkslied. Het daai ding gewerk vir julle? Ek dink dit was meer net om gewoon te raak aan die liedjie, die atmosfeer wat die Franse try skep in hulle stadion. So ek dink wat Rassie daar try regkry het is maar net om die ouens gewoon te maak, die speakers so naby as moontlik gebring aan waar ons lynstane gedoen het, sodat jy nie regtig kon hoor wat die calls was of die boodskappe was. So jy moet maar ons al maar begin leer hoe met of sign language of maniere waar ons op die veld is of plekke waar ons op die veld is, te weet wat die call gaan wees en maar daai roete gevolg, maar dit was vreemd, maar ek dink teen die tyd wat ons gespeel het, was dit gewoond geweest aan die song is al die 500ste keer wat jy hom gehoor het, ek kon al amper saam sing en nee, ek dink dit het daarom 'n bietjie gehelp. Rassie is een van die ouens wat geen kanse vat met niks nie. Die deur is nie eers 'n skreffie oop nie. Hy dink aan alles. Ek bedoel, hy het so, ek dink was ook al daai toets wat hy so checklist gehad van dinge wat hy moes deurwerk en so op 'n Excel spreadsheet en ek dink daar was 150 items wat hy wou aftik. Maar dit wys net hoe belangrik eerstens so toets is en hoe ernstig dit opgeneem moet word, want as daar iets gemis word in die week, kan ons altyd teruggegaan en gesê, luister die ouens, ons het miskien 2 ure te lank geoefen, of te veel tyd in die videokamer spandeer, of te min tyd in die videokamer spandeer. So daar was altyd, ons het 'n checklist gewees, en seker gemaak ons hardloop deur die checklist, en as iets goed gegaan het, of fout gegaan het, kon ons altyd terugwerk en sê, luister jy, of miskien moet ons hierdie dingetjie verander, want dis altyd, ek bedoel, in rugby, omstandighede gebeur dinge, bitter vinnig en dit verander die hele tyd, maar ten minste as daar punte is wat jy kan deurwerk, maak net jou beplanning en jou reviews en jou previews maar net soveel makliker vir die volgende week. Ek was verbaas om te sien hoeveel beplanning in een besonderse roep, die pers, Purple byvoorbeeld, wat julle geroep het tydens daai wedstryd, hoeveel beplanning daarin gegaan het daar, en dit was ure en ure se werk vir een beweging. Nee, het was, en het alles, al die planne wat uitgedink was, is ure se analise en om te sien hoe die span reageer in verskillende omstandighede, so om terug te dink aan daai spesifieke perscall, Felix en Rassie en almal wat betrokke was, het ure se videoklips gekyk om seker te maak dat as sê maar die loskopste tot daar hardloop, wat gaan gebeur met hulle defense, hoe gaan ons die beste outcome kry en die dinge moes soos 100% perfek uitwerk, en nog steeds, soms in 'n game, call jy die plan, jy het al die werk gedoen, en dan vergeet een ou sy plek, of hy is op die verkeerde plek, of hy vergeet sy rol, en dan is dit anyway 'n flop van 'n move, maar ure en ure gaan in hierdie tipe analise en beplanning in, wanneer ons hierdie moves call. As jy terugkyk daarna, wat was vir jou, en ek neem aan dis 'n vraag wat honderde mense jou vra, maar wat was die hoogtepunt van jou hele loopbaan, rugbyloopbaan? Ja, ek dink, het was meer vir my 'n periode gewees, ek dink van 2019 tot 2023, al was al COVID tussenin, ek dink daai 2019 Wêreldbeker was regtig special gewees, gaan ons deur daai hele COVID episode, en toe sit Britse Release, wat ook iets heeltemal niets was vir almal as rugby ondersteuners, vir ons as spelers, speel in 'n toestadion, daar's nie 'n meis wat saam kyk of cheer of enigiets sien, en toe van daar af in die 2023, en daai, ek dink, daai window van rugby sal ek vir altyd cherish, want dit was soos wen die Wêreldbeker 2019, gaan deur van die tafste tye wat daar was, wen die Britse Release, en toe gaan ons in die 2023 World Cup en ja, dat was my pretty special. Dis wonderlik om dit te hoor. Wie is die taaiste speler wat jy nog ooit saam mee gespeel het? Saam gespeel het, ek sal sê Dwayne Vermeulen. Ek dink die manier hoe hy geoefen het, die manier hoe hy
in die meetings opgetree het, sy man gestaan het as het kom by sekere planne en sekere standaarde van die span, was net vir my skitterend geweest en hy was my 'n groot rolmodel geweest terwyl ek met hom gespeel het. Hy het goeie leierskap eintlik gewys. Hy's 'n great leier geweest van die groep. Sy rugbykennis was ongelooflik. So ek dink as dit kom by 'n taai speler so wie ek gespeel het, was Dwayne definitief een van hulle. En die taaiste wat van die ander kant af gekom het? Ja, dit was so baie. Ek sal aanneem. Ja. Maar ek like om hierdie storie te vertel want dit is al toe ek net begin het 2012 Stormers en al in daai seisoen net my debuut gemaak of 2011 sorry, maak my debuut en ons gaan toe deur en ons speel teen die Crusaders in die semi-finals. So ek dink dit was my 5de game Super Rugby ooit en kom toe van die bank af en ons speel teen die Crusaders, skram op ons eie 5 meter lyn en ek soos al wat ek moet doen is ek moet die skram stit en ek moet die bal moet net uitkom en dan van daar af kan ons speel. En ek onthou ons engage en Owen Franks aan die ander kant en ons en ons skram. En so vir 'n sekonde dog ek is in 'n goeie posisie en toe die bal inkom, gaan ek agteruit. En die enigste ding wat toe my gestop het om oor die doellyn te gaan was toe die kussing van die rugbypale en toe daai dag te besef ek het nog baie om te leer en nog baie jare daarna het ek regtig gesukkel teen hom en toe so van die einde van dit bietjie begin die oorhand kry. Maar daar is sommige spelers wat jy teen sak jou voor, wat maar net jou nommer het en jy natuurlik vir iemand anders in 'n ander span, nie waar nie? Ja, definitief. Wat is dit? Ja, nee, ek dink soms is daar 'n bietjie van 'n mental ding ook, as jy so 1 of 2 keer 'n ou bietjie moeilikheid gegee het, dan hy gaan sommer in die game en half bietjie geworried op die agtervoet. Op die agtervoet van die begin af. En maar ja, ek dink daar was 'n paar ouens wat my nommer gehad het definitief. En wie se nommer het jy gehad? Ek sal sê al die ouens van Engeland, ek het almal se nommer. So met 'n backpraat. Ja. Maar nee, dit was, ek bedoel, sommige games het jy die ou se nommer gehad en dan kan hy terugkom 2 weke later en nuwe plannetjie hê vir jou. So hulle noem dit die dark arts vir 'n rede en ek dink elke week beplan jy iets niets of jy try iets niets en jy probeer maar die upper hand kry, maar ja, ek bedoel met die ou soos daar niemand by die bokke, hy kry dit mooi uit jou uit. Ons praat van harde man en nog 'n harde man is jou hakerpartner Malcolm Marx, maar hy is ook jou besigheidspartner. Vertel vir ons daarvan. Ja, ek dink Melkie val hierdie seisoen sover, ek dink hy was skitterend geweest, maar ek en Malcolm was in my laaste so maar 4 of 5 jaar by die bokke was ons kamermaats gewees en regtig goeie pelle geraak, nie net op die rugbyveld nie, maar buite die veld ook. En ons het altyd gechat oor soos life after rugby, wat gaan ons doen eendag, en of klomp idees gehad, maar toe sê ons, kom ons begin 'n bierbesigheid, ons albei like bier, ons kan dit goed verkoop, ons behoort dit goed te verkoop, en ons gee nie om vir 'n lekker tydie, so toe sê ons, kom ons begin Bomb Squad B, en dit was ons eerste projek saam. Van toe af toe kry ons 'n supplier en ons begin die projek uitbou en ek dink dit was lank, ek dink 6 maande in die dinge en toe sê ons luister, maar kom ons begin nou iets, ons hierdie brand het nou regtig iets opgebou, kom ons begin maar iets anders te en toe kom die klere, toe kom die licensing deals en van daar af is 'n lekker self ecosystem in die Bomb Squad brand gebou waar ons baie trots is. So terwyl ek nou in die boardroom sit en besigheidsbesluite neem met Malcolm goeie rugby speel sodat die brand sterk bly. So ja, ons het 'n lekker partnership daar gebou. Uitstekend, daar selfs boerewors deesdae. So wonderlik om te sien. Ek het sien so goed om jou te sien. Baie dankie, sterkte vir die operasie en ek dink ons kan ek praat vir almal as ek sê van Suid-Afrika se kant af. Baie dankie wat jy vir ons beteken het, maar dit was werklik lekker om jou in die ateljee te hê. Baie dankie. Dis dan gepraat van Springbokke, net hierna wys ons hoe jy jouself fiks kan spring. Blykbaar moet ek en Pieter saamspring. Nou, ek weet nie mooi van Koen se springery nie, maar ons sal maar seker moet agterkom hoe dit gaan. Dis net hierna. Jy kyk na Goeiemôre, Good Morning. Goeiedag. Besef jy dat die kamera het in jou generasie verander van iets wat
behoort het aan 1 of 2 mense wat met 'n reuse kamera goed moes afgeneem het na 'n wêreld waar ons elkeen 'n kameraman en 'n kameravrou geword het. En dit alles het gebeur terwyl jy lewendig was hier op aarde. Die gevolg is julle dat ons ewe skielik goed begin sien op kameras wat ons nooit wou sien nie, wat ek nooit wou sien nie. Ek dink aan hierdie laaste week waar ek dit nou nog probeer verwerk om 2 ontstellende moorde van mense te moes gesien het, soos wat dit plaasgevind het in Amerika. Nou weet ons, dit gebeur in Suid-Afrika ook, ons weet bendegeweld is totaal besig om hand uit te ruk op die Kaapse vlakte. Ons weet van mense wat koelbloedig vermoor word, en julle al wat by my oorbly in sulke omstandighede is absolute mismoedigheid, om gutted te voel. Ek weet nie waar om hoop in hierdie gebroke wêreld in te soek nie. Ek weet nie om te dink oor hierdie goed nie. En dan verstaan ek al hoe meer hoekom daar ook 'n groot groepering mense in ons samelewing en juis onder die Afrikaners is wat sê, maar Jesus kom gou weer. Inteendeel, dit klink vir my kom die 23ste September. Dan verstaan ek al hoe meer as ons in hierdie wêreld leef, hoekom mense so mismoedig is en wil vashou aan iets wat vir hulle hoop kan gee, en dit is so, en dit is waar, dat Jesus is die hoop. Wanneer Jesus kom, hy sê nie eers hy weet wat sy dag en die datum nie, maar ek dink dis die voordeel wat Christen het om te weet, dat daar wag 'n kroon van regverdigheid en hoop aan die einde van 'n moedelose wêreld waarin ek en jy onsself in begewe. Hoor Jesus se mooi woorde in die laaste boek van die Bybel, waar hy vir ons iets probeer verwoord en sê, kerels, byt vas, hou goeie moed, want ek kom weer. Hoor wat sê Openbaring 22 vers 12. Jesus sê, kyk, ek kom gou. My loon kom saam met my om almal te beloon volgens wat hulle gedoen het. Ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, die begin en die einde. Gelukkig is die wat hulle klere skoon was, sodat hulle aanspraak mag hê op die boom van die lewe en mag ingaan deur die poorte van die stad. Al die onreines bly buite, die towenaars, die onsedelikes, die moordenaars, die afgodsdienaars en elkeen wat die leuen liefhet en beoefen. Mag jy goeie moed hou as gevolg van hierdie woorde wat sê Jesus kom weer. Mag jy leef met die voorveronderstelling dat dit wat seer is, dit wat vir jou taaf is op hierdie oomblik in jou lewe, dat dit alles tot op 'n einde kom, en dat Jesus sê, daar's 'n dag wat ek die trane gaan kom wegvee, en wat ek, dit wat stikkend was, finaal gaan kom heel maak. As jy nog sukkel met daai goed in jou lewe, dan bid ek dat ons jou kan help om deur daai pyn te verwerk. Mag jy 'n fantastiese dag hê, al is die omstandighede moeilik. Nou ja, dit is daardie tyd van die jaar wat ons almal stappe begin doen om ons fiksheid te verbeter. Maar by Jump Inc. beloof hulle sommer 'n gesonde sprong en bons. Ek gesels nou met die mede-eienaar Chanel Broodryk. Baie welkom hier by ons. Baie dankie. Goed, wat presies is Jump Inc. en wat het julle geïnspireer om met hierdie konsep te begin? Okay, so Jump Inc. is ons is 'n trampolien fiksheid studio. Ons is gebaseer in Waverley, Pretoria. Ons bied jump klasse aan, so trampolien fiksheid klasse aan. Dit consist of so 45 minute se kardiovaskulêre workout. Ja. Wat ons geïnspireer het om die besigheid te stig is, ons het eintlik maar gesoek om jy weet ietsie te doen na ons eintlike werke. Ons alkeen, ek, my ma en my sussie het ons eie werke en toe het ons nou eintlik net 'n stokperdjie hê na die tyd. En toe ons is okay, wel ons alkeen hou baie van trampolien fiksheid, so hoekom begin ons nie net ons eie besigheid nie? En so het dit maar net gestig. Ons het laas jaar Mei oopgemaak en dit het net vlam gevat. Sjoe, en ek dink mense onderskat gewoonlik die soort oefening wat 'n mens inkry so op die trampolien. Hoe maak julle hierdie oefeninge pret en effektief vir almal? Wel, eerstens met die musiek, ek dink, jy weet, sodra mens musiek by 'n oefening insit, dan begin dit lewendig te word en dit is maar net die vibe wat mens skep is daar so as jy instap. Ons het begin met 'n paar ligte in die studio om dit daar te sit, net om jy weet daai vibe van 'n nie half 'n klub te skep nie, maar jy weet net om mense gemaklik te laat voel daarso. En so ek dink as jy daar instap, dan voel jy net gemaklik as 'n vrou en ons eintlike doel was om vrouens net jy weet gemaklik te maak met oefening en toe ons weer kyk, toe is daar mans betrokke ook. En ons hele opset is pink en oranje as jy by die studio instap en ja, ek dink mense wil maar net hê
vrouens moet gemaklik wees met oefening en jy moenie voel jy is half geforseerd om te gaan oefen en jy wil nie daar opdaag nie. Jy wil gemaklik wees om daar in te stap om te sê hoor hierso, jy word nie beoordeel, veroordeel nie. Jy wil gemaklik wees met die oefening wat jy doen. So ja, watter soort gesondheidsvoordele en fiksheidsvoordele bied iets soos 'n trampolien? Wel, dit is 'n kardiovaskulêre oefening. So dit is brein vir gewigsverlies natuurlik. Ek moet sê ek het selfs 45 kilos verloor in hierdie hele proses van ek doen dit al 3 jaar en vir gewigsverlies is dit amazing, maar ook vir die limfatiese dreineringsstelsel is dit net so goed. En dan ook vir spierversterking en ek dink dit is maar net daar's soveel voordele. Ek dink dit is oneindig as mens daarna kyk. Dit is nie net vir spierbou nie, dit is letterlik dis 'n HIIT workout, so 'n high interval training workout wat jy kry vir 45 minute lank en dit het net soveel voordele en 'n mood booster ook. So as jy daar instap, dis dadelik net van jy hoor die musiek, jou hart begin te pomp, jy wil net spring. Dit vat jy terug na jou kinderdae toe waar jy weet op 'n trampolien geklim het en jou eerste gevoel was soos hoorie ek's opgewonde om hier te wees. Absoluut. Ja, so ek dink dit vat jou regtig weer terug na jou kinderdae toe waar as jy nou as 'n groot mens op 'n trampolien staan en dink jy o nee, dit gaan nou gek lyk as ek hierso staan en begin spring. Maar sodra jy begin spring, dan vat dit jou net soos wow, okay, dit is 'n lekker gevoel. Jy kom in die mood in net om lekker te oefen en jy vergeet jy oefen. Ja, want jy het pret terwyl jy dit doen. Ek wil tog vir jou vra want jy bied nie net klasse aan daar by julle nie, maar ook aanlyn. Hoe verskil die twee? Is daar 'n verskil? Daar is 'n verskil, ek dink, soos as mens in die studio instap, dan voel jy half, soos jy weet, daai motivering. Jy het mense om jou wat jou motiveer, jy het 'n instructor wat jou motiveer. Aanlyn dis dieselfde, maar daar's niemand wat jou om jou motiveer nie. Jy's by die huis, jy weet jy moet jouself daar kry. Jy moet jouself op 'n trampolien kry om te sê, hoorie, okay, ek moet nou oefen. Waar as jy by 'n studio instap, by 'n oefeningplek en daar's mense wat jou motiveer. Dis 'n heeltemal ander dinamiek wat jy sê, okay, hoorie so, ek het mense daar, ek het 'n support system. Dit voel vir my ek moet hier wees. As wat jy by jou huis sit en jy moet half vir jouself net motiveer om te sê, hoorie, ek moet nou op 'n trampolien klim en ek moet nou half hierdie doen. En ek dink mense kom so vinnig in jou kop in om te sê, hoorie so, lyk ek nou dom, jy weet. Ek weet nie, doen ek dit reg? Waar jy in 'n studio is met ander mense, jy fokus op jouself, jy's daar's mense wat jou motiveer om te sê, hoorie, jy het hierdie, you've got this. En daai energie is ook aansteeklik. Sê net vinnig vir ons, waar kan ons meer inligting in die hande kry? Okay, so ons is op social media, ons het 'n TikTok page, Instagram page en Facebook page. Ons het ook 'n webtuiste waarna hulle kan gaan kyk vir ons pryse, ons tye. Ons het reg deur die week klasse van maandag tot saterdag toe. En ja, ek bedoel 5 klasse 'n dag waarvan jy kan kies tye wat vir jou gerieflik sal wees, na werk, voor werk. En ons probeer maar almal te akkommodeer, aangesien ons ook werkende mense is, jy weet. So ja, julle is meer as welkom daar te gaan kyk. Ek dink ek en Rosanne gaan binnekort 'n draai kom maak. Baie dankie, maar julle het seker nie gedink ons gaan dit daar laat nie. Nee. Ons het besluit ons het vir Arnold en Pieter vir 'n gratis demonstrasie ingeskryf om 'n bietjie die oggend se koffie en beskuit af te werk. Pieter, is jy gereed daar buite om te bons? Baie dankie Elsa, ek en Annie is inderdaad gereed. Ek staan hier so nou by Justine. Is ons regtig gereed? Ja. Ek weet nie. Ons is gereed om vir die volgende 5 minute met Justine te gesels en dan 1 minuut oor te Dan kan sy so 30 sekondes spring. Nee. Hoorie sommer, dis 'n tipies waaroor hulle gesels het daar binne. Dis hoe dit lyk. Yes. En dit lyk maar net soos 'n very fancy klein trampolien vir persoonlike gebruik. Dis 'n 45 minute lank oefening, baie lekker cardio wat 'n mens doen. Dis nie net vir vrouens nie, vir mans ook. So hulle gaan baie lekker jump. Maar hy's bietjie groter as die enetjie wat jy op Takealot koop. So Iemand sê my vroeër dat jy kan hierdie 15 minute hier vergelyk met 30 minute se hardloop. Is dit korrek? Perfect, net so. En dit is nie so erg op jou knieë nie. So high intensity, low impact. Okay. Yes. Kom ons is 'n man wat lief is vir maratonne. Ek hou daarvan om op die verhoog heen te weer. Asseblief, ek gaan net so opklou. Ek het nou nie al my oefenklere en dinge aan soos Annie nie. Ek het stywe onderklere aan. Help dit. Okay, so wat ons gaan doen, voete lekker plat op die mat. Knieë lekker gebuig. Boude lekker
lekker terug. Okay, so goal is bring jou knie na jou bors en nie jou bors na jou knie toe nie. So julle is meer as welkom om vas te hou. Ek gaan beslis. Ek soek net die throttle. Ja. Die petrol is hierso nie. Okay. Ja, dan sê ek. Okay, so ons gaan nou eers bietjie met jou knie lekker af, druk lekker af op die mat en ek jump met my hande lekker op en af. Okay, so ons gaan nou front tap, so julle gaan nou net my volg, né? Voete lekker vorentoe. Yes! Julle kan pas hou, julle het dit. Dan gaan ons 'n double doen. So 1, 2 en dan klap ons. 1, 2 en klap. Jy kom maar klap. Yes, julle het dit. Jou vas aan. Okay, julle, ons gaan weer 'n basic doen, so arms lekker op en af, op en af. Op en af. Okay, bring ons voete lekker middel toe. Yes, perfect. Ek wil net weet terwyl ons so spring, sal 'n ou se Steven Kitshoff vir jou kan spring. Ja, ja, 100%. Dat blykbaar is die limiet 140. Toe ons sê hy kan spring, toe sê hy nee, hy's 145. So, dis nou sit hy uit die lug. Sorry, Kitsie. Okay, julle, ons gaan nou 'n bietjie jog. Soos wat jy staan op die vloer, né? Lig daai knie lekker op. Op, sware arms. Hou vas as jy moet. Kom, julle het dit. Lig daai knie. My bors wil knie toe. Hierdie is die maklike deel vir my. Al lekker asem. Okay, nou gaan jy jou bene lekker wyd maak. En lig. Dis nie die lekker deel nie. Elsa, waar is jy en Rosie? Woohoo, let's go. Okay, bring dit lekker weer middel toe. En nou gaan ons 'n double doen. So. 1, 2, 1, 2. 1, 2. Azai! Hey, papi! Hier kom dit nou sterker deur. Rasie. Okay, julle. Ons gaan nou weer 'n bietjie puls. So swaar daai heupies links en regs. Links en regs. Beautiful. Die rol spring gaan oor die heupe. Okay, julle dubbel. 1, 2 en klap. 1, 2 en klap. Yes. Ek gaan weer klap vir jou. Kom met ek spring. Jy moet spring. Hier is jump. Dis waar. Okay, julle is die volgende enetjie wat ons gaan doen. Jy gaan jou reg vat. Ja. Ek neem maar Susanna, jy kan nou noem wat jy wil. Okay. Kan ek 'n vloekwoord gebruik? Ek weet al, ek hou al klaar nie van haar nie. Ons love haar. Dis jou beste maatjie. Okay, so jy gaan nou lekker op jou arms sit. Gaan ons op en af. Op en af. Terwyl ons lekker jog. Okay, so lig jou voete. Kom julle. En op. En af. En op. En af. Kom. Haai op. Azai. Af. Kom getrek daar. Yes. En aan, hou nou arms bo. Goeie, jy gaan ons. En trek af. Een arm. Yes. Woohoo. Annie. Ja. Mooi julle. Hierdie moves met Jonathan Rasmus kyk nou. Moontlik audisie vir Chicago. Okay julle. En haar arms hier lekker hier. Ons het vir Jonathan hier gekry, weet jy? Ja. Dis wat ons moes gedoen. Jy het 'n rol in Chicago, ek is seker daarvan. Ek is so bly om te hoor. Okay julle. Nou hou jy weer vir Susanna, maar hou aan. Jy gaan ons, né? Hou aan. En dan gaan ons weer basics, my arms lekker op en af. Jump, op en af. Julle, ons gaan basic, ons jog nie meer nie. Ek dink ek het Okay. Jy lyk of jy 'n fietstrap moet hê. Voete langs mekaar, julle langs mekaar. Okay. Op en af, ons gaan 'n intense move doen. Daai was 'n warm-up. O, was dit net die warm-up? Dit was 'n warm-up. Okay. So. Ek is klaar by 137 beats a minute hierso. Ja, die calories brand. Alright. So op en af, né? Dan gaan ek sê lekker arms. Ja. Jy gaan plat gaan. Lig daai knie na daai bors. Okay. Gaan stomping. Okay. Stomping. Stomping. Ek het hom al gesien. Okay, here we go. Ja, this should be lots of fun. Op en af. Dan arms lekker op. En af. En dan gaan lekker rus. Rus op die trampoline, nie lê nie, né? En as ek sê go, dan lig julle daai knie. Stien, baie dankie hiervoor en terwyl ons nog 'n bietjie gaan galop. Nou gaan ons teater toe. Uiteindelik. Ja, maar nie enige teater, ons gaan Chicago toe aan nie. Hoe daai seentjie gesien die kerk? Bid vir my. Hierdie is lekker. Jump. Yes, op. Yes, woohoo. Kan nie wag.
Met meer as 100 takke landwyd bied P&A alles wat jy nodig het om jou kreatiwiteit uit te leef. Van potlode, verwe, kunstenaarskwaste, palette, paletmesse en selfskilderdoeke. So wanneer die inspirasie jou lei, bied ons kwaliteitprodukte teen 'n bekostigbare prys om 'n meesterstuk te verseker. P&A kleur jou wêreld. Mint Hotel 84 on Catherine offers affordable luxury in the heart of Sandton. Enjoy Instagram-worthy casual dining and resort-style amenities for when you need to let your hair down and simply relax. Luxury comes standard as all our rooms are Wi-Fi and Netflix ready. The Mint Collection suites are uniquely themed and exceptional, adventurous and exciting. Mint Hotels, it's meant to be. So the missus told me to get my ducks in a row and start doing some work around the house. So I'm here at my local paint trade. Hey Tiny, how's the kids? I'm a busy man. Luckily, they have everything I need under one roof. I wasn't born yesterday. I know quality. That's why I choose their ProMac range. It's a quality paint because their paint spreads further. So get yourself over to Paint Trade Boots. They turn painting projects into child's play. What seems to be the problem? Where do I even start? Here we go. It's all my fault again. Well, whose fault is it then? I'm supposed to do anything with you nagging in my ears the whole time. Or maybe someone doesn't have the right tools to do the job. There's nothing wrong with my tools. Right, banging away all weekend. He couldn't even get it up. Have you considered getting a third party involved? Sometimes you need to call the professionals. From kitchens, closets to bars and bathrooms. Don't try and do it yourself. Universal Kitchens and Granites will help you get it up. Oh, Jan, the power's out, but this has got me fully charged. Papa, what are you doing? Those are solar panels. Switching to solar can feel overwhelming. Voltex makes it simple, with a wide range of renewable energy solutions that will suit any household. I got power! I'll take your power! Voltex, your electrical connection. Is everybody here? Is everybody ready? Hit it. And no, I'm no one's wife, but oh, I love my life. And oh, that. Yes! Yes! Yes, you saw right. The killer hit musical Chicago has returned to Razzle Dazzle Joburg. Currently showing at Monte Cassino's Teatro until the 9th of November. I'm now joined by the star stepping into the iconic Billy Flynn's tap shoes, my magnificently talented friend, Jonathan Rocksmith. Welcome back to Goeiemorgen, good morning. Thank you. Chicago premiered in 1975. That is, what? 50 years ago. 50 years ago. Why do you think it has had this kind of staying power that in 2025 we're still flocking to go and see it? Everybody knows what it feels like to want to be famous. Yeah. And I think today with social media, I mean, the whole show is about the power of the press, if you think about it. So now with social media, you have your own press on your phone all the time. And, you know, as much as we laugh at it and it's so, you know, such a cute little story, that's happening today with various people and maybe world leaders. So we know the story. The fact that it's done with a bit of sort of soundtrack and essentially lingerie, makes, you know, why wouldn't you go?
It's spectacular. I was at the opening on Sunday and my words so gestaan. I didn't know where to look. It's like a sensory experience on every level. South African audiences are different though, because I mean, if we look at your career, 2018, 2019, you were part of the world tour playing Billy Flynn. Yeah. What made you want to come back to do it for a South African audience? I never didn't want to. I always wanted it. Just the way it worked out. I did New Zealand, China, and then I said bye. And I went off to another show after that. And then, I had FOMO watching the videos when people were doing it, at home, because you always want to do it for your people at home. So when this popped up last year, I was... No, this year still. We're in 2025. Yes, we are. 50 years since Chicago first debuted, 1975. Right. Back in the room. Yes, welcome back. Welcome back. I was in Mumbai with the Phantom of the Opera, and on the opening night of Mumbai, in Act 2, as I was getting ready, my offer for Chicago came through, and I took that as my sign. I can finally go home and do it. Because my mum wanted me to be a criminal lawyer. I wanted to be an actor. So this, in terms of Venn diagrams, this is the perfect middle ground for the two of us, And Billy Flynn is such an iconic character. You've got the big songs, All I Care About Is Love. You've got, what's the one with the puppet? Where she's... Both Reach for the Gun. Where'd you come from? Yes. So what was it like to now do those numbers again, but in a different kind of setup? What is that like for you every night, having to step into the shoes of this character that everyone has some kind of association with, that suave lawyer that kind of swoops in and saves the day? I think, and this sounds like a joke, but it's not, to do it for English-speaking audiences changes the game, because you really understand and appreciate the power of the writing and how good it is. Yeah. To do it at home, at the Teatro of all places, is the first time I've done a musical since Evita in 2017. That is shocking to me, because I feel like we've seen you so much, but it's been your own shows. Exactly. Whereas now I can be someone else for a change. And I think the big thing about Chicago as an actor is having the band right behind you. Like an 11, 12-piece jazz band live behind you, like pushing the music out. It's completely different then, and the music is so good. Everybody knows the words. There was a lady 2 nights ago, knew all the words, and she let us know. Yes. She was just waiting for you to call her front row, she was having the best time. Last night, there was a lady in the front row as well who had a fight with her husband when my ladies with the fans came out. Yes. She saw him looking at them in a certain way, and she smacked him. And they literally saw her go, watch them. And for the rest of the number, she watched the show like this. By the end, she got one of Roxy's roses. She led the standing ovation. So that's the power of Chicago. It's just a very kind of viscerally emotional show, but it feels like we're experiencing it through this lens of it being fun, but there's a lot of stuff it stays with in you. there, Oh, right? Yeah. Oh, yeah. Fully South African cast. Absolutely. Fully South African band. It must be so special to take something like this to the Teatro, and it is world-class, Jonathan. It's funny. The term world-class is such a South African term. Truly. Because we feel almost like we're not up there. Well, we're at the bottom of the world. We're sort of looking up at the rest of the planet, looks nice up there. But, I always wonder with that, what, we're good enough to be in the world? I don't understand what that means. The fact that it's the 4th time that we've brought Chicago back, and that the team overseas has allowed us to bring Chicago back a 4th time, tells you what our talent and personnel base is like here. The fact that the audiences are coming and filling it again for a 4th time, it's one of South Africa's favourite musicals, if you think about it. Absolutely. And we don't even have a jury system in this country. You talk to a badly dressed magistrate. That's it. You know what I mean? We don't get a full jury or audience. And I think the magic of Chicago is not only do people know it from the movie, they know all those songs on some level, they know the story. And like you say, it's very much part of it's an iconic show. There's not a lot of shows that you can say that about. Well, you are spectacular, and I'm not only saying that because you're my friend. The whole cast, the crew, the band, everything, so great. On at the Teatro Montecasino until the 9th of November. You can head to montecasino.co.za to find out how you can get tickets. Another one of my favorites coming up next, Zoe, coming to tell us more about her brand new music video. Don't go anywhere.
Reg om die toekoms in te ruim. Kom ons rol in 'n wêreld van pret, avontuur, vryheid en innovasie, saam met jou getroue vennoot iGlide. Ontdek die opwinding van elektriese mobiliteit. Of jy nou die strate wil verken of speeltyd opkikker, ons het die perfekte produk vir elke avontuur. Ons bied 'n wye reeks vir jonk en oud met top naverkope diens. Hoekom wag om die rit van jou lewe te ervaar? Gee aan jou avontuur en drome vlerke. Besoek ons by www.iglide.co.za. At ProCare, we bring compassionate care right to your home. With tailor-made care packages ranging from 8, 12, 24 hours to full living services, we ensure that your comfort, dignity and well-being are always our priority. Whether you need short-term assistance or round-the-clock support, trust ProCare for reliable professional care that fits your individual needs perfectly. ProCare, where care feels like home. Op pad deur Suid-Afrika, Sleepover Motels is reg waar jy ons nodig het. Van Johannesburg tot Limpopo en selfs langs die Mpumalanga internasionale lughawe. Ons bied bekostigbare gerieflike kamers met gratis Wi-Fi, veilige parkering en alles wat jy nodig het vir 'n sorgvrye oornagstop. Slaap rustig en reis slim. Sleepover, jou tuiste langs die pad. Bye ma, bye pa. Wat? Jy gaan nie so uit die huis uit nie. Gaan trek vir ordentlik aan. Soek na my vellies, ek wil dans op 'n Saterdag aan. Ek soek Dit lyk beter. Sorg dat jy voor 10 by die huis is. Valley Boutique, trek iets ordentlik aan. Investing in anything worthwhile takes dedication. It takes patience. It takes discipline. And it takes time. At Everest Wealth, we understand that there are things you would rather spend your time doing. Everest Wealth, while you do life, we take care of business. In my kop soos 'n ritme. Liggies flikker en ek voel sommer ligter. Dink tot ek met tyd pas, dit maak dinge beter. Verseker. Storms bars in my kop soos are. Slik vir eers my trots en trane. So ver weg, maar ek kruip al hoe nader en nader. Elektrisiteit vloei uit my uit. Ek sal my kop stap elke keer. Dis ek kyk. Sê jy wil nog 'n keer probeer. Dis ek kyk net nou. Al weet ek verdien beter. Verseker sal ek my kop stap elke keer. Dis ek kyk net nou. Jy sit vas in my kop soos 'n ritme. Speakers bewe en ek voel sommer ligter. Drink tot ek met tyd pas, dit maak dinge beter. Verseker. Storms bars in my kop soos are. Slik vir eers my trots en trane. So ver weg, maar ek kruip al hoe nader en nader. Ek sal my kop stap elke keer. Dis ek kyk. Sê jy wil nog 'n keer probeer. Dis ek kyk. Al weet ek verdien beter. Verseker
Vandag se episode van Goeiemôre Good Morning is net, kom ons kyk hoe Razan fangirl oor mense. Ons het nou pas geluister na Zoe se splinternuwe enkelsnit Dis Okay en sy sit hier oorkant my. Dis meer as okay om jy weer op die show te hê. Dankie Razan. Dit was nou jou nuwe enkelsnit en Insecure Meisies is een van die grootste liedjies van die jaar. Elke kans wat ek kry, speel ek dit op my radio show. Hoe het jy hierdie hele ervaring beleef as die kunstenaar? Dis crazy girl. Maar jy is so supportive, dis so lekker. Maar dis regtig ek weet nie regtig hoe om dit te hanteer nie. Dis baie lekker en baie goed. Ek dink almal droom van sulke liedjie in hulle karier. So dis baie cool om dit te kan hê. Ja, en jy werk ook hard en jy's baie talentvol. So hierdie is nou jou tyd en jy moet elke oomblik, ek klink soos 'n trotse mamma, maar jy moet dit regtig net met albei hande gryp. Dankie. Ek probeer my bes om dit te doen wel. So, dis baie lekker en is lekker om te sien hoe dit ander mense se lewens ook die invloed wat dit gehad het op jonger vrouens se lewens is baie cool. Dit is baie bemagtigend en so. Ek seker jou ma is so trots op jou. My ma is die trotste ma ever. Jou ouers is seker mal oor alles wat jy doen en ek kan verstaan hoekom hulle is. Maar met die bekendstelling van Insecure Meisies was 'n bietjie van 'n bittersoet tyd vir jou, né? Ja. My ma het die moeite gedoen om al die pad van Zanina af op te ry om my te kom surprise die dag wat Insecure Meisies uitgekom het. En toe daai naweek was net 'n aaklige naweek, haar blinde darm het gebars die dag nadat Insecure Meisies gedrop het. En toe sy in die hospitaal vir so 2 weke. So dit was baie lekker geweest. So dit was baie bittersoet geweest want ek het nou tussen werk en al hierdie goeie goed wat gebeur vir my ma in die hospitaal gaan kuier. Wat nie fantasties was, maar sy is daarom okay nou. So, dis daarom goed. Nee, ek is baie bly om dit te hoor. Dis okay, kom dit môre uit? Wanneer kom dit uit? Waar kan ek die liedjie kry? Wanneer kan ek hom speel op my radio show? Dit kom môre uit. Dit is Vrydag die 10de Oktober en jy kan hom gaan luister op alle digitale platforms en ons 'n musiekvideo wat julle nou net gesien het op YouTube beskikbaar. Baie oulik. Ervaar jy nou dat die gehoor 'n bietjie anders is, nou dat hulle jou musiek ken, hulle ken jou naam, hulle skree saam, hulle sing saam? Ja, dis baie cool om by 'n show aan te kom en mense weet actually wie ek is. Dit het nog nooit tevore regtig gebeur nie. Dis baie lekker en om te sien hoe mense saam sing. Saam my songs en saam spring en hulle skree dit met hulle hele hart asof hulle in 'n kar sing. Dis is die droom en dis lekker om dit te beleef. Dis hoekom ek hierdie doen wat ek doen. Gou social media handles sodat ons jou kan follow? As julle my wil volg, is ek Zoe Musiek op alle digitale platforms op Instagram en op TikTok. Zoe, ons is mal oor jou. Baie dankie dat jy weer by ons kom aansluit het. Ek weet dis okay gaan meer as okay doen want jy's net ontsettend talentvol. Dankie, Raas. Dankie. So dit is dan dit vir vandag se episode van Goeiemôre Good Morning. Onthou jy kan al hierdie gesprekke gaan kyk op ons YouTube kanaal ook Goeiemôre Good Morning en jy kan ons gaan volg op ons sosiale media platforms. Ons is môre weer terug om 6:00 met ons hoogtepunt episode van die beste inhoud van die program van die week. So maak seker jy skakel in daarvoor. My naam is Razan McKenzie en namens die Goeiemôre Good Morning span sê ek vir jou totsiens. We're gonna be alright. Go higher, lift me higher, lift me higher. We're gonna be alright. Lift me higher, let's go higher, let's go higher. We're gonna be alright. Hallo my skat. Ek dink ek kom kyk hoe lyk die nuwe plek. Ai, ou mens sit so lank. Ek maak gou vir ons tee. Waar? By Lotterspine glo ons dat almal verdien om tuis in hul huis te voel. Met 15 winkels landwyd bied ons 'n wye verskeidenheid kwaliteit dennehout meubels. En ons reeks rouhout meubels laat jou toe om jou eie stempel af te druk. Die tee is reg, liewe Denne. Lotterspine, ons is denners goed.